My naam is Joan van Heerden. Henry het saam met my man gewerk in Afghanistan. Hy het hom daar leer ken in Kabul as 'n jong hondjie. Toe hy net 2 jaartjies oud was na sy opleiding. Daar het hulle twee nogal 'n redelike ernstige band gesmee, hond en mens. En van daar af was hy oorgeplaas Bagdad toe. In Bagdad het William toe weer raak geloop daar, nou so 5 jaar terug. Hy het intussen tyd het hy afgetree, maar hy het langer gewerk, 2 jaar langer gewerk op die lughawe in Bagdad. Hy is die mooiste, dierbaarste, innemendste hond. En daar was so 'n lange lys gewees dat ons dit regtig angstig moes wag en gehoop hy sou wel na ons toe gekom het, want daar was soveel mense wat gevra het, hulle nie asseblief vir Henry kan kry nie. En wil ek net bly sê, hy is bo aan die lys, hy het eers gevra, Henry kom na ons toe. Hy het nog 'n redelike lang pad na ons toe gereis, hy was 'n redelik lang kwarantyne gewees. En intussen tyd het hy heeltemal aangepas in die huis. Hy het nie 'n katmaat geken nie en hy is dol oor ons kat Pepper. Hy verstaan nie hoekom kan Pepper net teen hom skuur nie, want sy spring onder sy kinnebakkie. En dit maak hom angstig, want hy ken nie so iets nie. Hy ken nou wel ander hondjies, want dan die bure se honde kom kuier ook en hy is deel van 'n groot gesin hier by ons. En dit is regtig, ons is so bevoorreg en ons is so dankbaar dat ons hom kon kry met sy reise en omswervinge, en hy's gelukkig. Hy het afgetree en hy kan nou soos 'n ou man net rustig wees.